2 Samuel 6 verse 1 tot 15. In hierdie gedeelte lees ons van Dawid wat die ark skuif. En dan gebeur daar iets terwyl hy die ark skuif. Een van die mense wat wou keer toe hy dink die ark gaan afval van die wa, sterf. En toe Dawid dit sien, raak hy bang en hy gaan plaas die ark by iemand anderste. En dan lees ons die volgende. Die ark van die Here het 3 maande by Obed-Edom se huis gestaan. En die Here het hom en sy gesin voorspoedig gemaak. Vir my is dit so mooi hierdie, dat die ark wat die verteenwoordiging van God is, die simbool van God se teenwoordigheid is. Juist die ding is wat mense voorspoedig maak. Die teenwoordigheid van God. Ons bid vir herlewing. So kom ons bid vir die teenwoordigheid van God in mense se lewe, sodat God mense sal verander deur bloot sy teenwoordigheid, en dat sy teenwoordigheid vir mense tasbaar, aanvoelbaar sal wees, en dat hulle so opgewonde daaroor sal raak soos ek vandag is.